Daar moet minder van die ou ek en meer van God in ons wees. Baie van ons is moeg, moeg om perfek te probeer wees, moeg om alles te beheer, moeg om te voel ons is nooit genoeg nie. Maar Jesus sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal vir julle rus gee. Hy sê nie jy moet harder werk nie. Jy moet net na hom toe kom en rus in sy teenwoordigheid. Genade sê, jy hoef nie perfek te wees nie. God se liefde het nie 'n kontrolelys nie. Onthou, hy is lief vir jou soos wat jy nou is. Die geheim van vrede, jy moet laat gaan daai ou jy, daai ou mens wat die Bybel van praat, daardie deel wat altyd probeer presteer, beter wees en in beheer wil wees en elke keer reg wil wees. Elke keer as jy ophou veg, dan maak jy 'n plek vir God om in jou lewe te werk. Jou grootste transformasie begin die oomblik wanneer jy ophou veg vir beheer en vertrou dat God jou vorm soos jy veronderstel is om te wees. Onthou, jy is nie geroep om perfek te wees nie. Jy is gemaak vir God om sy lig deur jou te laat skyn. Laat toe dat jou lewe wys dat God se genade werk, dat blydskap genees en dat geloof jou dra. Hoe minder daar van daai ou jy oor is, hoe meer is daar van hom in jou. Here, leer my om U te vertrou. Laat my minder word, sodat U meer kan wees. Vul my met U vrede, U liefde en ook blydskap in Jesus se naam. Amen.